is vir my baie lekker om vanoggend ook op hierdie manier daar by jou teenwoordig te wees. Mag die Here vir jou seën en mag hy vir jou goed wees. Ons is vandag by die tweede van ons Adventsondag, spesifiek met die tema van liefde. En daarom steek ek graag nou vir ons die tweede van die kerse van ons Adventskrans aan. In ons erediens gaan ons vanoggend in die besonder stil staan by die verhaal van Maria. En daarom lees ek nou vir ons as foto uit Lukas hoofstuk 1 van vers 46, die lofsang van Maria. En Maria het gesê, ek besing die grootheid van die Here, ek juig oor God my verlosser, omdat hy na my en my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem, omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat hom eer. Kragtige dade het hy met sy arm verrig. Hoogmoedig is in hulle eie waan het hy uitmekaar gejaag. Maghebbers het hy van trone afgeruk en geringes verhoog. Behoeftig is het hy oorlaai met goeie gawes en ryk is met leë hande weggestuur. Sy dienaar Israel het hy tot hulp gekom deur te dink aan sy beloftes van ontferming, soos hy dit toe gesê het aan ons voorvaders, aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid. Amen. Mag die Here in sy groot barmhartigheid, genade, liefde en vrede vir jou goed wees en daar by jou wees. Amen. Welkom o stille nag van vrede onder die suiderkruis. Wyl stemme uit die ou verlede oor sterrevelde reis. Kersfees kom, gee aan God die eer. Skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Hoor jy hoe sag die klokke beier in uwe ouwe taal? Kyk, selfs die nachtelike sweye vertel die ou verhaal. Kersfees kom, gee aan God die eer. Skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Ons gaan vanoggend saam lees uit Lukas hoofstuk 1 van vers 26 tot 38. Maar voordat ons saam lees, kom ons bid eers saam. Wonderlike Here, baie dankie vir hierdie heerlike voorreg om nou met u woord voor ons om te wees. Met die verwagting dat ons daarna kan luister en ook vir u self daarin kan ontdek, kan raak sien, ja, u stem kan hoor. Wil u dan vir ons nou besonder genadig wees? En wil u self kom verheerlik in ons lewens, in ons gedagtes, in ons harte, deur u woord en deur u gees. Amen. Ek lees vir ons uit Lukas hoofstuk 1 van vers 26. In die 6de maand van Elisabeth se swangerskap het God die engel Gabriël gestuur na 'n maagd in Nasaret, 'n dorp in Galilea. Sy was verloof aan Josef, 'n man uit die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel by haar kom, sê hy, ek groet jou, begenadigde, die Here is by jou. Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kon beteken. Die engel sê toe vir haar, moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee,
en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Maar Maria sê vir die engel, hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie? Die engel antwoord haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die Seun van God. Kyk, 'n bloedverwant van jou, Elisabeth, het in haar ouderdom self ook 'n seun ontvang, en sy wat ons onvrugbaar bekend was, is nou al in haar 6de maand. Niks is vir God onmoontlik nie. Maria sê toe, ek is tot beskikking van die Here, laat met my gebeur wat u gesê het. Toe het die engel van haar af weggegaan. Ons lees net eers tot daar. Die Bybel wemel van verhale, waar ons lees hoe God soms die mees onwaarskynlikste mense kan gebruik, om in sy wêreld en sy koninkryk 'n verskil te kan maak. Moses het bekend gestaan as iemand wat hakkel, wat nie meer goed kan praat nie. Gideon was maar 'n bangerige ou wat elke keer tekens gesoek het. Dawid was maar 'n nederige skaapwagter, die jongste van sy broers. Jeremia sê maar, Here, ek is te jonk. Telkens sien ons dat mense verskonings het oor hoekom die Here ons nie kan gebruik nie. So al asof daar bepaalde kwaliteite of eienskappe as voorvereistes nodig is, voordat die Here my kan gebruik. Om so te redeneer dat ek eers bepaalde geestelike vermoëns moet hê, of eers oor bepaalde eienskappe moet beskik, is baie keer 'n verskoning waarmee ons sê, maar die Here kan my as mens nie gebruik nie. En dan weet ons tog dat dit nie so is nie. Soos iemand eendag gesê, die Here kan met 'n kromstok 'n reguit nou slaan. Die Here kan enige mens gebruik in sy koninkryk. Die mens wat bereid is om aan God se wil te buig en om gehoorsaam te wees. Kyk byvoorbeeld na Maria. As 'n mens hierdie verhaal lees, dan kom 'n mens baie gou agter dat Maria skielik uit die bloute uit in hierdie verhaal verskyn. Sy het geen bepaalde eienskappe of kwaliteite wat haar kwalifiseer om hierdie ongelooflike rol van die moeder van Jesus Christus te wees nie. Trouwens, buite Bybelse bronne sê vir ons, en opgrawings het dit bewys, dat Nasaret maar eintlik 'n klein, armoedige ou dorpie was. 'n Onbelangrike dorpie. Ergens in die Nuwe Testament lees 'n mens dat daar staan dat hulle vra, maar kan daar dan iets goeds uit Nasaret kom? 'n Onbenullige dorpie. En soos Maria ook. 'n Jong meisie, waarskynlik in die omgewing van 13, 14 jaar, onbelangrik, onbenullig, nie eens uit 'n belangrike familie uit. En sy word geroep om in diens van God te kom staan. Maria was verloof aan Josef. Verloving op daardie stadium kon op die ouderdom van 12, 13 jaar al plaasvind. Dit het gewoonlik so 'n jaar geduur. In daardie tyd mag die jong man en die jong meisie natuurlik nie met mekaar omgang gehad het nie. Die verloving was so 'n plegtige belofte reeds gewees, dat dit slegs by wyse van 'n egskeiding verbreek kon word. Maria was dus 'n doodgewone jong meisie. Sy was soos een van ons. Maria was bloedjonk. Ons lees in die teks dat sy nie eers verstaan het wat aan die gebeur was toe die engel met haar gepraat het en by haar verskyn het nie. Sy het geen besondere invloed of vermoëns of uitgeleese familiegeskiedenis gehad nie. Tog gebruik die Here haar. Tog gebruik die Here haar om die wonderlikste daad te kan doen. Sy word die moeder van Jesus, die Seun van God. Deur haar word God se seun mens en kom God in die gedaante van 'n mens na hierdie wêreld toe. God gebruik die doodgewone, die jeugdige Maria bloot op grond van sy verkiesing, van sy genade, van sy besluit dat hy haar wil intrek in hierdie verhaal. Hierdie verhaal benadruk dat God gewoon in mense se lewens kom intree en hulle in sy diens kom stel. God sou sonder Maria kon aangaan, maar dit was sy besluit om Maria in te trek
in hierdie verhaal in. En dis hoe God met mense werk. God kies dikwels die onbelangrike, soms die mees onwaarskynlike mense, om in sy werk betrokke te raak. Dis eers as ons leer om afhanklik van God te wees, dat hy ons kan begin gebruik, dat hy ons kan stuur om sy roeping, sy wil in hierdie wêreld te gaan uitleef. Deurgangs is dit die styl van God in die Bybel. Jeremia is te jonk en hy praat nie goed nie, maar hy word 'n magtige profeet in Israel. Gideon is 'n afgodsdienaar en 'n twyfelaar, maar hy word 'n leier van sy volk. Moses het 'n swak selfbeeld en hy kan nie goed praat nie, maar hy is die een wat Israel uit Egipte uitlei. Dawid is 'n jong man, is 'n sondaar, maar hy word die grootste koning van sy tyd. Jona is 'n voortvlugtige, maar hy word die instrument waarmee God 'n heidense stad tot bekering bring. Paulus is 'n vervolger van die kerk, maar hy word die grootste apostel van alle tye. God is die een wat die onmoontlike moontlik kan maak. Omdat hy dit doen, daarom verkrummel ons as mense vrees, ons verskonings voor God. Kan selfs God vir my en vir jou kom verander? Kan hy ons gewillig maak? Kolossense sê, nie net gewillig nie, maar ook bekwaam om ons roeping in hierdie wêreld uit te leef. Om te doen dit wat die Here van ons vra. Dit gaan nie oor my talente, of my gawes, of my vermoëns, of my naam, of my eer of posisie nie. Dit gaan oor dit wat God in en deur my, in my lewe en in die wêreld kan doen. Onbekwaamheid is daarom nie 'n diskwalifikasie om diensbaar te wees in die koninkryk van God nie. Maar dit lyk eerder vir my of dit 'n vereiste is om in diens van God te kan staan. Maria se gehoorsaamheid aan die Here maak van haar 'n disipel, 'n volgeling van die Here. Sy hoor dat God haar wil gebruik en hoor hoe God haar ook gaan gebruik. En dan sê sy die woorde wat die woorde van 'n egte disipel is. Sy sê, ek is tot beskikking van die Here, laat met my gebeur wat U gesê het. Maria reageer positief op God se genade. Maria reageer positief op God se tegemoetkom, sy toetrede tot haar lewe. Maria is bereid om 'n slaaf, 'n disipel, 'n dienskneg van die Here te wees. Sy is bereid om die Here te volg op grond van sy genade, op grond van sy uitreik, op grond van sy roeping wat hy in haar lewe ook vir haar kom gee. Hoor wat sê Maria, ek is tot beskikking van die Here, laat met my gebeur wat U gesê het. As Dawid in Psalm 31 vers 16 sê, my tye is in U hand, dan sê hy dit omdat hy reeds in vers 6 gesê het, in U hande gee ek my lewe oor. Paulus skryf in Romeine 12 vers 1, dan sê hy, gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Gee julle self. Wanneer Jesus sy disippels roep, dan sê hy elke keer vir hulle, kom, volg my. Maria stel haarself beskikbaar om gebruik te word. God gebruik ons nie op grond van ons sogenaamde kwalifiserende eienskappe nie, of ons bekwaamhede nie, maar op grond van ons beskikbaarheid en gewilligheid. Ons moet mooi hoor wat hier gebeur. Hier vind 'n wisselwerking plaas. God roep, Maria gehoorsaam. God trek mense in by sy koninkrykswerk. Hy trek gewone mense soos ek en jy in by sy koninkrykswerk, om instrumente, om sy getuies hier op aarde te wees. Dit is 'n organiese verhouding tussen my en God. En hoe wonderlik is dit nie? Maar dis hierdie twee wat saamwerk. God wat roep en ek wat antwoord. Dis elke keer die mens wat reageer op God se roepstem, wat homself beskikbaar stel, wat deur God gebruik word. Maar ons moet ook mooi hier hoor. God se roeping is nie altyd maklik nie. Moses
Wanneer hy geroep word om die leier van Israel te wees, kry hy baie teenkante van die Israeliete. Gideon moet van sy eie familie wegkry. Paulus word eers wantrou en later word hy vervolg ter wille van sy geloof. Dietrich Bonhoeffer, dominee in die Tweede Wêreldoorlog, wat homself uitgespreek het teen Adolf Hitler en op die ouene gesterf het as gevolg van dit, skryf in sy boek The Cost of Discipleship, dan sê hy, when Jesus calls a man, he bids him come and die. Ons moet vir geen oomblik dink dat dit nie vir Maria 'n prys gekos het om ja te sê op God se roepstem nie. Sy moes besef hoe radikaal haar posisie in die samelewing en haar verhouding met Josef sou verander as sy voor die huwelik swanger sou word. Tog besluit sy as disipel, as gelowige kind van die Here om gehoorsaam te wees. Gehoorsaamheid is baie dikwels 'n geloofsdaad. God vra nie van my en van jou om vir ons, as ons onsself tot beskikking vir die Here wil stel, God vra nie van ons bekwaamheid nie. Hy vra van ons geloof. Hy vra van ons om hom te vertrou oor hierdie pad wat hy met ons verloop. Dirkie Smit skryf so mooi, dan sê hy, nie haar fisiese verbintenis met Jesus gee haar enige waarde nie, dog slegs haar geloof. Sy staan volkome aan ons kant. Sy is een van ons, soos ons. Sy disipel, 'n gelowige. Sy is wat ons almal kan en moet wees. En daarom is ware geloof om jouself geheel en al aan God se wil oor te gee. Dirkie Smit skryf, dan sê hy, geloof is om tevrede te wees met wat hy, die Here, doen. Om stil te wees voor hom en bereid te wees dat sy wil met jou sal geskied. Daar is niks wat die geloof meer begeer as die vreugde om God te laat wees. En dis wat dit beteken om as kind van die Here ook God se roeping te ontvang. Is om toe te laat dat God in my lewe is. En ek is maar 'n instrument. Bruikbare instrument in God se hand. Terwyl 'n mens verwonderd staan oor Maria se disipelskap en haar gehoorsaamheid en verstom is oor wie God inskakel in sy koninkrykswerk, is dat dit tog duidelik dat in hierdie verhaal God die hoofkarakter is. En so is dit in God se koninkryk. So is dit in God se wêreld. Dit gaan nooit oor my of oor jou nie, maar dit gaan oor God wat aan die werk is. Oor God wat sy koninkryk laat kom, oor God wat sy wil laat geskied. Maar die wonderlike is, dat in hierdie koms van God se koninkryk, in hierdie geskied van God se wil, dat God vir my en vir jou, gewone mense, kom intrek, kom deel maak van sy koninkryk. Waartoe God vir my en vir jou roep, het waarskynlik niks met ons self te doen nie. Maar dit gaan oor God se eer, en dit gaan oor die heil en die redding van mense in God se koninkryk. En daarom moet ons hierdie sleutelvers, vers 37 tog mooi lees. Niks is vir God onmoontlik. Ja, dis ook nie eers vir God onmoontlik om vir my en vir jou in sy koninkryk te gebruik. Dis die verhaal van Advent. Dis die verhaal van Kersfees. Dat God die skynbare onmoontlike kan regkry om ook vir my en vir jou te kom deel maak van hierdie Kersboodskap. Om vir my en vir jou draers te maak van die boodskap van hoop en van lewe. Ja, God kom trek ons in. Nie omdat ons bekwame is nie omdat ons oor bepaalde eienskappe beskik nie. Maar God kom trek ons in by sy heilsplan omdat ons glo en omdat ons beskikbaar is. Omdat ons bereid is om gehoorsaam te wees aan die Here. Mag ons leer om soos Maria te sê, ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur soos U wil. Amen. Staan en 'n
Hy kom woon hier onder mense, hy kom red hul van die dood. Hul wat in hom glo hom aanneem, die verlos hy uit hul nood. Jesus Christus, God en Heer, aan die konings klink ons eer. Eenmaal sal hy as die regter in sy konings majesteit weer verskyn vanuit die hemel in volmaakte heerlikheid. Jesus Christus, God en Heer, aan die konings klink ons eer. Kom ons bid nou saam. Ons almagtige Here, dankie vir hierdie pragtige boodskap. Ja, vir die verhaal van 'n jong meisie, met wie ons kan identifiseer, wat maar in niemand was nie, maar wat op grond van u genade en u liefde en u uitreik na haar, iemand baie besonders geword het. Die moeder van die Seun van God. En Here, die wonderlike is dat u ook vir ons gewone mense wat intrek by u heilswerk, by u heilsplan, by u redding, by u verlossing van die wêreld. Here, ons voel soms so onbekwaam. Maar dankie dat u nie van ons bekwaamheid vra nie, want u sal van ons bekwaam maak. Dankie dat u net vra geloof en moed en bereidwilligheid. Dankie Here dat ons in hierdie verhouding met u kan staan en kan weet u is die een wat vir ons lei en beskerm en krag gee. Seën vir ons dan, ook in hierdie dag en hierdie week wat voorlê. Maak van ons disippels van die Here wat sê, hier is ek Here, gebruik my. In die naam van Jesus. Amen. Mag die Here daar waar jy is, sy groot genade, sy kosbare liefde en sy Heilige Gees oor jou uitstort. Amen. Lekker dag vir jou verder. Jesus Christus, God en Heer, aan die konings klink ons eer. Hy kom woon hier onder mense, hy kom red hul van die dood. Hul wat in hom glo hom aanneem, die verlos hy uit hul nood. Jesus Christus, God en Heer, aan die konings klink ons eer.